die reën het ook so 'n bietjie 'n paar mense geboikot. Dit is so daar's mense wat nou heelwat skade het en oorstromings by hulle huise en so meer. Maar dit maak nie saak nie. Ek weet hulle is net so dankbaar vir die reën ook. Al het hulle skade, al is hulle nou nie hier nie. Maar ek het in die week donderdag voorberei en terwyl die sonnaskool vandag weer begin en die skole aan die gang is om met die gemeente te praat oor hierdie laaste paar maande van die jaar en ek het ook eintlik vir Arie gesê hy moet hom in daardie rigting voorberei. Maar gisteraand toe praat die Here met my in die besonder oor vandag en dis hoekom ek vir die tweede keer ook vanoggend hier staan. Omdat ek glo en omdat ons glo wat by die eerste diens was natuurlik nou heel wat meer mense toe, maar dit maak nie saak nie. Dat die Here toch een woord het vir iemand in die besonder vandag hier. Een speciale woord. En my gebed is, as een persoon vandag hier kan uitgaan en sal sê, die Here het vandag met my gepraat en dit bring een verandering in jou leven, dan is ek dankbaar vir die voorreg om dit vir die tweede keer vanoggend vir u hier te kan bring. Nou, dit het natuurlijk uitgespreid uit verlede woensdagochtend, toe ek en my vroukie opgestaan het, om afspraak, vroegerig opgestaan het, om een afspraak na te kom, daar in die ooste van Pretoria, om ons ID-boeke te gaan haal by FNB Bank, jy weet, die doen het ons deesdae so online, en in minuut nadat ek opstaan, toe ek opstaan, toe skiet daar een pyn deur my lichaam, en ek in een niersteen slaan my vast daar so. Nou, ek weet nie of daar enige iemand is wat hier is vanoggend wat al een niersteen gehad het. Is daar? Baie dankie, dan kan jy reg deur die diens saam met my sê einde in plaas van amen. Jy is op daardie oomblik so verward, want het klink, voel vir jou soos 10 ouens wat jou gelyk van achteraf met een mes in jou rug insteek. Jy weet nie of jy moet lag of huil of sit of staan of kom of gaan nie. Maar die lang en die kort is daarvan, ek het net besef, ek kan nie hier bly nie. So, ek het vir Arie gebeld gesê, Arie, jy moet ry, kom haal my asseblief gou. En daar na die hospitaal toe, na die ongevalle toe, en jy weet wat dan gebeur is, jy kom in die ongevalle op, ek sê vir is een niersteen, ek weet is een niersteen, jy is op drip en op medikasie, en ons hoop maar, hy kom deur, en hy gaan los, en jy gaan huis toe en so meer, maar later van tyd word daar een scan geneem, en dokter sê vir my, ongelukkig kom hy nie los nie. So neem jy op in die hospitaal, en dadelik geopereer word, so 3 ure later is ek in die theater om geopereer te word. So ek het nou vanoggend so spottenderwys vir die mense gesê, as het nou vandag vir die klink of ek baie meer bedee spreek, dat ek nie met soveel vuur preek nie. Daar is 'n vuur, maar hy brand op 'n ander plek. Achterna, nadat alles verby is, dat natuurlik nou, daar is weer terug aan theater toe binnen 3 weke, maar dit is nou vir 'n ander dag. Dink ek vir myself, terwyl ek in die bed lê by die huis, dit gebeur so vinnig, en jy is oorgegee in die volgende oomblik, as hulle jou opneem daar, in ander mense se hande. Skielik het jy geen sê eintlik oor jouself nie, want jy vertrou en aanvaar dat wat hulle nou doen, is die beste vir jou, want jy wil net van hierdie pyn ontsla raak. So, die dokter kom en hy sê vir my man, ek gaan 'n prosedure op jou doen, in die theater, en dan kan jy waarschijnlijk na die tyd huis toe gaan, maar ek kon toe nou nie, want daar was ander complicaties gewees, en het baie langer geneem as het moes, en ek moes oorbly, maar in elk geval, en ek is maar gaan net gewillig, ek ken eintlik klat nie, as die dokter nie, ek weet nie eens eintlik wat is sy naam nie, ek vra nie vir hom, wat gaan jy doen, hoeveel van die operaties het jy al gedoen, kan jy dit daarom doen, is ek veilig, is dit een risiko aan die operatie verbonde, wat gaan gebeur, en so meer nie, ek gaan maar net, gewillig, en ek sit my hand, my lewe, in 1 sekond, in die hande van 'n vreemde persoon. Achterna het ek gehoor, en was ek dankbaar om te hoor, dat het een baie, baie bekwame dokter is, en ek eer die Here daarvoor. Maar hier is die punt vanmorgen, terwyl ek daar in die bed lê by die huis, en ek nie eintlik in die slaap kon raak nie, kom die gedagte in my gees, want dit is eintlik hoe geloof
in ons leven behoort te wees. Dat jij jezelf onvoorwaardelijk kan oorgee in die handen van een levende God. Ik was bereid geweest om een onbekende man te vertrouwen met mijn hele leven. Ik weet niet wat kan gebeuren, maar ik vertrouw hem. En kom in mijn geest, dat dikwijls is ons niet bereid om net zo ons leven onvoorwaardelijk toe te vertrouwen aan die levende Seun van God nie. En dikwijls als gevolg van die omstandigheden om een mens, die dingen waarmee je geconfronteerd wordt, is het alsof die vijand jou net op een plek brengt waar jij voelt, je kan het niet meer nie, en baie mense het al gedoen. Ze het vanmorgen weer gehoord hoe Arie gepraat het. Mense wat so wanhopig word en jong mense wat so wanhopig word, wat denk wel, die beste is, ek maak maar self een einde daaraan. En dis wanneer jy in die smeltkroes is, dis wanneer die son op sy warmste vir jou skyn, dis wanneer jy nie regtig weet, wat gaan ek morgen doen nie, hoe gaan ek die week kom nie, dat jou mens wees, en skop, en dat jouw menselijke natuur begin om met jou te praten, en dat die vijand ook een oor kry om met jou te praten. En het is alsof jou geloof en die levende Seun van God net nie wil deurkom nie. Alsof die vrees vermoor my geloof so verstik, dat ik net eindelijk te krachteloos voel om mijn geloof onvoorwaardelijk in die Here te plaas. En dadelijk denk ik voor mijzelf weer, maar wat is geloof? En die Heere vat mij naar Hebreërs 11 vers 1 toe, wat van ons eindelijk sê wat is geloof, en dit sê, die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop, een bewijs van die dingen wat ons niet sien nie. Geloof is een vaste vertrouwen. Nou wat is een vaste vertrouwen? En ek het volgend met die mense gedeel dat ek het een broer wat ouder is ek is, wat al 37 jaar in die bediening is, en ek volg hom net so eindelijk in sy voetspore, nou na 35 jaar ook in die bediening. Maar ons twee vertrou mekaar volkome. Ek kan my hele lewe voor hom oopmaak, ek kan by hom swak wees, ek kan my hartsgeheim met hom deel, en ik weet, dis bij hom 100% veilig. Ik vertrouw hom, werkelijk waar met alles wat hem is. So as hy nou vir een of ander rede my vandag sou bel, en vir my sê, luister Ters, vanavond teen 7 uur gaan ek R10.000 in jou rekening inbetaal. En ek het hy geld nou 2 uur vanmiddag nodig, sal ek dit uit my oortrokke rekening gaan uittrek, en het gee vir die persoon waar ek het moet gee, op grond van sy woord. Want ek vertrouw hom, 100%. Hy sal nooit omdraai, op sy woord nie. Geloof, of een vaste vertrouwen op iets, maak eindelijk, dat het diezelfde is, alsof het klaar gebeur het. Ek is bereid om op sy woord, dadelijk onmiddellijk te handel. Dis een vaste vertrouwen. So geloof, is een vaste vertrouwen, dat die dingen waarop jij hoop, maar wat jij nog niet sien nie, maar waarvoor jij God vertrouwt, omdat jij in lijn gekomen het met Godse woord, omdat jouw leven in lijn is met die woord van de Heer, jij leeft volgens zijn voorschriften, jij omvolgt volgens die voorschriften en zijn woord, jij doet wat hij van jou vraagt om te doen, jij geeft wat hij van jou vraagt, omdat hij in zijn woord zei: als jullie in mij blijven,
en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil. So omdat jy weet, maar ek is in lijn met Godse woord, daarom het ek 'n vaste vertroue, dat omdat ek in sy wil bid, oor 'n behoefte of oor 'n saak, wat ek dringend nodig het, dat my God, ek my lewe onvoorwaardelik in hierdie saak, in sy hande kan sit. Geloof, sê die volgende, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Geloof sê, turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. And the things of this earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Jy sien, ons vrees vanmôre is eintlik 'n geloof vreter. Maar ons vind dit ook al in die Bybel. Dit is nie net aan die Bybel nie, as jy daar in Johannes 20 gaan kyk, by vers 22, het Jesus is gekruisig, hy is begrawe, en hy het weer opgestaan uit die dood uit, en nou die, van die disippels het Jesus al gesien, en nou kom hulle by Thomas, daar in vers 25, en die ander disippels sê vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie my hande in die merk en, van die spykers sien, en my vingers steek in die hand van die spykers, in die merk van die spyker in my hand, en sy steek, sal ek het nooit glo nie. Hoekom sê Thomas dit? Want die omstandighede, van dit wat plaasgevind het, wat hy met sy oë gesien het, het sy hart met vrees gevul en ongeloof. Hy het gesien hoe Christus gesterf het, hy het gesien hoe hulle hom daar afgehaal het, stikkend gebreek, in die graf ingesit het. En die omstandighede het sy geloof opgevreet en daar is vrees in sy hart. Want hulle kruip weg vir die Jode, want die Jode is op soek na die volgelinge van Christus. En dan, in vers 26, sê die Bybel, 8 dae daarna, was Jesus die disippels weer binnen, en Thomas saam met hulle, en Jesus het gekom, terwyl die deure gesluit was, en het in hulle midde gestaan, en vir hulle gesê, vrede vir julle. Dis die eerste woorde dat hy vir hulle sê, hoekom, want hy ken hulle vrees. En in my gees, hoor ek vanmôre, die Here by iemand stilstaan, wie sy hart vanoggend gevul is met vrees. En hy sê vir jou, vrede vir jou. En as die boodskap klaar is vanmôre, sal jy hoor hoekom Jesus vanmôre vir jou sê, vrede, my vrede gee ek vir jou. Kom Thomas, kyk na my hande, bring jou hand, steek in my sy, moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Dan sê Thomas vir hom, my Here en my God. En Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo, maar salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het. Nou, daar is verskillende type mense hier in die kerk vanmôre, want daar is mense met getuienisse, wat vanmôre kan opstaan en sê, hoorie, maar ek was in 'n krisis in my lewe, die Here het vir my ingegryp. Daar is mense hier wat kom opstaan en vertel het hoe die Here hulle in die diens hier genees het by geleentheid, toe die prediker gesê het, sit jou hand as jy kan op die plek waar jy siek is, en die Here daardie persoon aangeraak, so hier daar is mense wat kan sê, ek kan vandag getuig van die geneesende krag van die Here, vir my het dit 'n werklikheid geword. Daar is mense wat in groot lewenskrisisse was, wat hulle werke verloor het, vir wie die Here op 'n wonderlike wyse 'n nuwe deur oopgemaak het, en hulle het werk gekry, hulle die hand van die Here voorgesien, hulle die voorsiening van die Here ervaar, en hulle is oorwinnaars, want hulle weet wat die Here kan en doen. Hulle kan getuig vanmôre, ek is 'n oorwinnaar, die Here het my wonderlike dinge gedoen, en daarom is daar 'n glimlag op hulle gesig, en die vrede van die Here is sigbaar by hulle, want God het mos ingegryp. Maar daar is ander, wat ook vanmôre hier is en wat nog nie gesien het nie, vir wie die voorsiening nog nie gekom het nie, vir wie die nuwe deur nog nie oopgegaan het nie, vir wie daar die roepe wat jy in jou hart het vir jou kind,
nog nie die antwoord gekry het nie. Van daar die ouer wat jy intree of jou vrou, of van daar die omstandigheid by jou werk, of die werk wat jy nie gekry het nie. En toch wil die Heere vanmorgen vir jou ook om sê, vrede. My vrede wil ek vir jou gee. Moet nie ongeloofig wees nie. Want luister, as jy vanmorgen in die teenwoordigheid van die Heere kan kom, as jy vanmorgen in een oomblik van ontmoeting met die Heere kan kom, as jy vanochtend waarlik jou geloof weer kan losmaak in die gees, en jy kan vanmorgen sê, Heere, ek gaan staan op u woord. Ek besef vanmorgen dat Hebreërs 11 vers 6 sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En as jy vanmorgen sê, Heere, ek kom bely voor die aangesig, dat ek het 'n bietjie ook gewankel in my geloof, die omstandighede in hierdie land, Heere, die omstandighede wat gebeur, my buurman wat aangeval is, die plaasmoorde wat plaasgevind het, onsekerheid oor die toekoms het gemaak, Heere, dat my geloof weggevreet is. En ek amper nie meer hoop het nie. As jy net vanmorgen weer kan hoor, dat die Heere sê vir jou, ek gooi een anker na jou toe uit. Dit is een touw, wat ek uit die hemel na jou toe gooi. Dit is geloof, gryp daar die ankertouw van jou geloof vas, en glo dat ek is gister en vandag en tot in alle eeuwigheid dieselfde. As jy vanmorgen net weer kan hoor, hoe dat die Heere daar in jou testament, ek denk by Nehemia 8, as ek het nie mis het nie sê, die regverdige sal deur sy geloof lewe, nie deur aanskouing nie. So het gaan nie vanmorgen daar oor, of die voorsiening reeds daar is nie, maar het gaan vanmorgen daar oor, of jy in jou gees iets gesien het, van die onsienlikheid van die Heere, asof ander mense in jou te sal kom, of jou sê, man, dis belaglik, hoe kan jy die Heere nog vertrou, dis verby, jy weet ons, dis verby, maar by Jairus was dit dieselfde gewees, die mense kom na hom toe en sê vir hom, hou op om die Heere so lastig te val, jou kind is klaar dood by die huis. Maar wat sê Jesus vir Jairus? Moet nie vrees nie, glo net. En na al hierdie eeuwe, refrein sy stem tot in hierdie kerkgebou vanmorgen, moet nie vrees nie, glo net. As jy vanmorgen jou geloof in die Heere kan sit, dan wil ek graag vanmorgen vir u sê, is die Heere hier, om iets besonders vir jou te kom sê. Maar weet vanmorgen verseker, jy kan nie van die Heere ontvang, as jy nie jou geloof in hom vasmaak nie. En ek wil jy uitnooi, wanneer jy vandag miskien huis toe gaan, dat jy dalk 'n bietjie tydjie, om Hebreërs 11, die hele hoofstuk weer te gaan lees, daar die groot hoofstuk oor die geloof, en te gaan ervaar en te gaan sien, dat sommige van hulle het op God gebly vertrou tot die dag van hulle dood toe, en sommige het nie ontvang, soos ander ontvang het nie, maar hulle geloof in die Heere het hulle nooit verloor nie. En ek wil vanmorgen graag vir u sê, broers en susters, daar was al baie krisisse in my lewe, in my 40 jaar of meer wat ek die Heere dien, wat ek God voor vertrou het, wat ek nie verstaan het nie, maar het nooit by my opgekom, om my rug op die Heere te draai nie. En ek wil graag vanmorgen vir jou kom sê, wanneer jy in jou uur van nood en krisis is vandag, moet nie van die Heere af wegdraai nie. Dit is net hy wat jou kan help. Dit is net hy wat vir jou kan voorsien. En as jy vanmorgen weer jou geloof aan die Heere kan vasmaak, dan is hier een baie besondere belofte, en dit is die tweede ding wat ek graag vir jou wil sê vanmorgen. Die eerste was, sit jou geloof weer aan die Heere. Die tweede is een baie besondere belofte van die Heere vir die uur waarin ons leef. En dis in Exodus 23 vers 20 opgeteken. En as jy vanmorgen gaan verstaan dat jou geloof is vastgemaak aan hierdie belofte, dan kan jy met vrymoedigheid hierdie belofte ook jou eie maak. Dit sê, kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit, om jou op die pad te bewaar, en om jou na die plek te bring, wat ek gereed gemaak het. Nou, jy kan een bietjie gaan navors as jy wil, as jy Bybelkommentaar het, of wat het jy ook al waarmee jy die Bybelstudie doen,
gaan kyk die oorspronkelijke taal daar. Hier die engel waarvan hy hier praat, is Jesus Christus. Wie van u weet, Jesus Christus was daar voor sy geboorte al? Van alle eeuwigheid af. God die eenheid was van altijd af daar. Hier die is de verwijzing naar die tweede persoon in die goddelike drie eenheid. Hij zei eindelijk, ek stuur my Seun Jezus uit voor jou, om jou op die pad te bewaar en jou naar die plek te brengen wat ek gereed gemaakt het. En toen ik het lees, toen spring Psalm 23 so in my geest en op wat sê, die Here is my herder en hy lei my waarheen, wat er plek het heeft mij gereed gemaakt, waters waar rus is, hij verkoek mijn ziel, hij leidt mij in die sporen van gerechtigheid, om zijn naam ontwil, ek sal nie onheil vrees nie, want u Here, u is met my, u maak my hoof vet met olie Here, o, u goedheid en guns aan my volk, die Here het een plek gereed gemaakt vir elkeen van sy kinders en vir jou wat vanmorgen vol vrees is en bekommerd is om te hoor, hy het een plek vir jou gereed gemaakt. Maar hoor wat sê in vers 21, neem jou in ag vir hom en luister na sy stem. Wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal julle oortredinge nie vergewe nie, want my naam is in hom. Hy sê eintlik daar, hy sal die wat in sonde bly lewe nie oorsien nie. En met diezelfde asem, broeders en sisters, waarom mensen naar een kerk toe kom, om een hoop te kom kry by een prediker, een boodskap te kry wat jou kan oplig en optel, en diezelfde asem kom jy hierheen, omdat een ware boodskapper van die Here ook jou waarsku, ook jou kom vermaan, ook jou kom bestraf, om vir jou te kom sê, dat ons moet hoor, in die tyd waarin ons lewe, Christus het nog nooit verander, die woord het nog diezelfde gebly, sonde is nog steeds het sonde. Jy moet nie vir jouself gerus maak in jou hart om te sê, die Here is tevrede met sonde in my lewe nie. As daar dinge is wat tussen jou en die Here gekom het, as daar dinge is wat vir jou meer belangriker geword het as wat die Here self vir jou is, moet jy vanmôre kom hoor dat die Here sê, hy haat sonde en hy sien dit nie oor nie. En ek wil graag vanmorgen vir u sê, ons wil graag baie dikwels verwys na die baie groot sondes, en betekent wil ons hulle in 'n klok hang, ons wil hulle net so op 'n lysie maak, en sê, as jy net een van die groot goeders nou nie doen nie, maar as jy dit doen of dit doen, as jy dan een baie groot sondaar, en dan wil ek niks met jou te doen hê nie. Maar soms is het net een gedagte in jou hart, en neerkyk op 'n ander mens, niks te doen wil hê met iemand wat verlore is nie, omdat hy anders as jou is, en omdat hy verskil van jou, om 'n afjak te gee, iemand seer te maak met 'n woord, 'n sonde. Jesus was innig jammer vir die sondaars. Die Bybel sê, hulle het hom gekry tussen die hoereerders en die tollenaars en die dronkaards en die melaatses en die wat vuil was van die sonde, daar was Jesus gewees. Maar die kerk wil dikwels sê, nee, kom, ons kom net weg van daar af. Ons wil niks met hulle te doen, nie. Maar Jesus heil oor hulle, en oor hulle verlore gaan. Luister vanmorgen, wat sê hy? En hier is die belofte in vers 22. Het is soos 'n profesie, wat die Here vanmorgen vir iemand hier gee. Hy sê, as jy terdee na sy stem luister, onthou jy wat het Jesus gesê in sy woord? As jylle in my bly en my woorde in jylle, sal jylle vra net wat jylle wil. Nou sê God die Vader hier, as jylle na my Seun se stem luister, en alles doen wat ek sê, hier is die belofte, dan sê die Here, dan sal ek die vijand van jou vijande word, en ek sal die teenstander van jou teenstanders wees. Ek sê, halleluja, prys die Here. As iemand hierdie openbaring raak sien vanmorgen, moet jy dit vat. As jy hom nie raak sien nie, is het waarskynlik nie vir jou bedoel nie.
Die Here sê vanmôre, daardie vijand wat teen jou te staan gekom het, ek sal met hom afreken. As het vanmôre die vijand van vrees is, as het jou werk is, as het een krisis is, maak nie saak wat het is nie, financieel, gezondheidsgewys, enige iets anders. Die Here sê, ek sal maak dat jou vijanden my vijanden word, jou teenstanders my teenstanders, met ander woorde wat hy hier vir ons sê, hy bevestig wat hy in Eksodus gesê het, ek sal vir julle stry en julle moet net stil wees. En daarom, broeders en sisters, as jy vanmorgen jou geloof in die Here kom vastmaak, en as jy op hier die belofte van Godse woord kan kom staan, dan kan jy vanmorgen met vrymoedigheid sing, because he lives, I can face tomorrow, because he lives, all fear is gone, because I know he holds the future, my life is worth the living, because he lives. Ek sê vanmorgen vir die Here, Here, help my om by u te skuil, help my om in u wil te beweeg, sodat u vir my kan stry, sodat ek kan rustig wees en weet, die Here hanteer my vijande, die Here hanteer my teenstanders, ek moet net stil wees en weet, hy is God. Kom, ons sluit ons oom gebed saam. Loof sy lieflike naam. Dankie Here Jesus. Dankie Here Jesus. Dis net twee dinge, broers en susters, wat die Here vanmôre vir ons sê. Net twee dinge. Net twee dinge, Piet. Be still and know is op see. Die Here sê net twee dinge vir ons vanmôre. Hy sê, my oë deurloop die aarde om te kyk of daar iemand is wie sy hart onverdeeld op my gerig is. Met ander woorde, of daar iemand is wat sê, ten spyte van my omstandighede, gaan ek vanmôre my geloof in die Here sit. Die Here sê, hy soek na so iemand wat kan sê, ten spyte van my omstandighede, gaan ek my oog op die Here sit, ek gaan my geloof in die Here plaas, gaan sê, Here, hierdie onmoontlike omstandigheid, soos Paulus wat uitgeroep het, die Here, hierdie doring in my vlees. Vanmorgen gaan die Here vir jou sê, die Here gaan vir jou sê, my genade is vir jou genoeg. En as jy jou geloof vanmorgen in die Here kan sit, gaan hy in die tweede plek vanmorgen vir jou sê, as jy my dan volg, en aan my stem luister, sal ek vir jou onderneem, en ek sal vir jou een pad maak. Doen wat die Here sê jy moet doen, gee wat die Here sê jy moet gee, wees gehoorsaam aan sy woord, en rus dan in hierdie stille wete, ons God is op die troon, halleluja. Ach, ek sal graag vir jy gebed wil doen vanmorgen, as jy vanmorgen sê, Here, ek besef ek moet my geloof weer so kom vastmaak net in u. Here, ek verlang na hierdie belofte wat u vandag hier gee. Ek wil dit ook my eie maak. En as jy vanmorgen wil sê, Here, ek is een kandidaat. As jy so welkom om net op te staan, dan sluit ek jou in by die gebed wat ek nou gaan bid. Die Jesus se lieflike naam. Halleluja. Prys die Here, prys sy naam. Amen. Dankie.